Goeiedag kykers, ons kuier steeds heerlik hier in Hopefield vandag en ons gesels met Botha. Baie welkom, Botha. Ja, dankie, dankie. Ons kuier in die pragtige Brick Wall Gallery. Wat 'n ongelooflike plek is dit. Julle kan dit nie mis as julle deur Hopefield kom nie. Botha, baie dankie dat ons bietjie met jou kan gesels. Jy is ook een van die mede-eienaars hier van Brick Wall Gallery en jy self 'n kunstenaar. Yes. Vertel bietjie vir ons van Botha. Waar kom Botha vandaan? Botha. Jong, ek het my boetie, ons was altyd in die kuns gewees van graad 1 af, 6 jaar oud. Is ons in die kuns, ons het geteken die comic books, superheroes, Iron Man voor dit nog 'n movie was byvoorbeeld. Ons is obsessed met daai goed gewees. So dit is waar die hele kuns journey begin het vir my en vir my broer. En ag, ek het my weet toe ek later het ek het Duitsland toe getrek, het daar vir 10 jaar. Ek het daar geswat, graphic design en analytical drawing was alles saam gewees en so aan. So terug Suid-Afrika toe gekom. En ek het toe stadig het ek dan begin om kunstklasse te gee. So dit het ook maar net 'n iets wat ek nooit gedink ek sal doen nie. So iemand my net gevra om uit te help want hy het te veel studente gehad. En ek het gedink, okay, ek het nog nooit eens gedink om so iets te doen nie. En toe het ek hom gehelp die een keer en toe dacht ek, okay, well, I can do this. Nie. Ja. En is lekker. Ja, en ja. Is lekker. En so wat nice was dat ek kon ek het altyd ek het toe gesê, okay, hoe gaan ek dit nou vir die mense leer? Ja. Toe dink ek, okay, as ek nou niks geweet het nie, hoe sal ek myself leer? En dit is hoe ek dan my hele my programmetjie, hoe ek die mense leer met klere en hoe jy painting begin en eindig, al daai goeters. Hoe ek altyd gedink, hoe sal ek myself leer? Ja. En selfs met die teken, potloodtekening, al daai goeters is presies dieselfde. En dis goed wat ek nou al vir wat 17 jaar lank, dink omtrent soveel, ja. Ja. So ek het nou al 'n goeie system wat ek weet is bulletproof, hy werk. Ja. En ja, so ek het baie sukses, baie studente wat paar van my ex-studente wat nou ook tutors geword het al. Sure. So dis eintlik 'n college hierdie wat jy ja, nou al mee besig is, mini nee. College. Ons het nou lekker gesels voor die tyd ook. Ek self hou van kuns en maar ek is doodbang om te teken. Ja, maar jy het nou ja. vir my vertel, jy het nou hy het so vreeslike oulike tegniek wat hy homself nou geleer het, want in Duitsland het hy genoem, hulle die live sketse wat hulle doen van modelle en die goed, het jy net 'n sekere tyd om te skets. Vertel 'n bietjie vir ons hoe dit gebeur. So ek noem dit is basic scribbling. Ek kry baie op die internet die scribbling tegniek, maar by my het dit so gebeur dat as jy weet ons het live models gehad en jy kry in partykeer moet jy net 5 minute om 'n redelike groot tekening te doen. Dan moet jy doen voor die model posisie verander. Ja. En dan 'n ander keer wanneer jy in die stad in Freiburg was en so in die Black Forest, dan moet jy buite of binne die coffee shops, dan moet jy die scene moet jy teken met die tafels en die mense. Ja. En hulle beweeg rond, so jy moet vinnig leer om vinnig die ding te teken. En daardeur het die scribbling tegniek gekom om proportions uit te kry, reg te kry en daai tipe goed. En dit is al hierdie goed wat ek die mense ook leer om weg te kom van die grid systems en measuring en daai tipe goeders. Want kyk, mense raak sommer senuweeagtig as daai blokke so voor jou is. Jy weet nie waar om te begin en waar om nie te begin. Ja. Ek sal definitief self ook graag by jou wil kom kuier, dat jy vir my kan help. Ja. Sê vir my, julle bied sip en paint aande aan en julle het ook die vermoë of die fasiliteit om groot aande vir groot groepe te vertel vir ons 'n bietjie van dit. Ja, ons is gelukkig om hier by die hotel te wees, hier in Hopefield, die commercial hotel. So ons het dan met die eienaar gepraat, so, en ons kan die saal gebruik, jy weet, as nou baie, baie mense is. So wat lekker is, dan is die design al klaar op die canvas, en dit maak dit dan minder stres vir die mense wat nou nog nie geverf het of geteken het nie. So hulle kan nou net dan Die lyne follow the lines, jy weet, en dan kan hulle net en dan meer die aand geniet op weer in die hele atmosfeer as om te stres oor paint, jy weet. Ja, dis lekker en julle is daar om hulle te help en op die ou einde vat hulle 'n pragtstuk huis toe. Ja, exactly. Ja, wat is nou lekkerder as dit? Ek dink dit is fantasties. Jy bied ook klasse self hierso aan by die galery. En jou mediums is al die mediums. Vertel ons van die mediums wat jy gebruik. So ek het begin met potloodteken toe ek baie jonk was natuurlik. En dan gaan jy nou jou deel die hele jou ontwikkeling, dan gaan jy van die potlood, jou watercolors, jou olie en charcoal tussendeur en dan watercolor op die einde, sou ek maar sê, dis so van die progression, kan 'n ou maar sê. So dit is al die goed wat ek die mense kan leer. So en soos ek ook vroeër gesê dat alles kuns, alles gaan oor an illusion of light and dark. So as 'n ou mens daai konseppies verstaan, dan maak dit nie saak in wat se medium jy werk nie. Dit is all creating an illusion. En dit is wat die awesome ding is as ou eers dit begin. So ek probeer hulle, ek werk met hulle dat hulle dit verstaan. Weet, en dan kan hulle ook alleen by die huis ook kuns doen. Dat is nie altyd my nodig nie, weet, en dan, want jy leer baie wanneer jy alleen verf en so aan. So hulle moet ook dit ervaar, jy weet. Nou dit is wonderlik om bietjie van jouself, ek dink jy leer baie van jouself as jy begin skep. Ek dink jy leer goed van jouself. Leer jou geduld. Yes, Leer jou definitief. geduld, ja. Definitief. As jy geduld kort, begin kuns doen. En Jy moet. Ja, en jy moet leer dat om iets reg te maak wat jy voel nie nou nie goed genoeg is nie, is deel van die proses. En jy stres dan nie meer oor dit nie, you embrace it, want dit elke keer as jy iets reg maak, dan verbeter jy hom. Want jy add nou net meer tonal information. En dan kry jy net meer 'n professional kunswerk op die En einde. jy as 'n persoon groei. Absolutely. Jy leer en jy Ja, groei. jy moet leer om nie te stres nie. Nou ja, toe, dit is van waar kan die kykers julle in die hande kry? Ons het Instagram, Facebook. My vrou, sy Sy is op al daai goed, maar sy knows everything. Ons gaan dit vir julle in elk geval bo ook aan die video sit. Dan kan kom in kontak met hulle, kom kuier hier. Jy moet definitief, as jy Hopefield deurkom, nie hierdie galery miskyk nie. Jy moet hier inkom. Al kom sê jy hallo en jy kom bewonder hierdie pragtige prente, maar as jy tyd het, stop, maak 'n afspraak en kom vir 'n klas. Dit is werklik waar iets besonders. Ons het nou al pouring hier self gedoen en ek wil nou kom kyk na die sketse vir myself. Definitief moet. Botha, baie dankie dat ons hier by julle kom kuier het. Ja, Dit baie was dankie vir regtig julle. lekker. Besonderse galery. Dankie, dankie. Besonderse Waardeer dit. mense. Dankie vir julle. Nou ja, toe. Okay. Julle, Bye bye mooi julle. dag.